ons gaan praat 'n bietjie oor wysheid vir die lewe en ons gaan vandag 'n inleidende boodskap hoor rondom die wysheid en die begin van wysheid. Gaan ons bietjie vandag na gaan kyk. En as jy jou Bybel het, dan kan jy saam met my blaai na Spreuke 1 vers 7. Ons gaan net daai een teksvers nou eers lees. Spreuke 1 vers 7. Wat sê, die vrees van die Here is die beginsel van wysheid. Sotte verag wysheid en te. Dit is baie sterk woorde wat hy eintlik sê. Ek dink ons wie gebruik nog die woord sot? Miskien moet ek maar die woord begin gebruik vir julle wat ry op die pad. Maar hoor wat hy sê, die vrees van die Here is die beginsel van kennis. Sotte verag wysheid en tug. Nou, die vraag is vanmôre, wat is wysheid? Nou, laat ek net eers oor wie gesaam die rugby gekry. Het hulle gewen of verloor? Het ons gewen? Genius. Kan jy glo? Maar nou, as jy net gaan kyk na rugby, daar's altyd mense wat beter weet van rugby op die kant lê. Daai ouens wat van alles weet. Hulle wil vir die coach sê wat hy moet doen. En een ding wat ek aan my Ruska al geleer het in die lewe rondom mense, omdat ons met baie mense werk, en as jy met een van daai is, jy kan daai tyd met my kom bely hoor. En maar is dit, mense wat te veel praat van wat hulle weet, weet eintlik nie. So my Maar wie van julle, ek gaan nou net. As daar opkom en hy sê nie, maar hy weet alles van Karag. Jy kan enige ding van hom vir, hy is die beste. Dan kan jy maar weet, hy is. Ons het hom maar geleer het om. Maar wat is wysheid dan? Baie van ons weg wysheid aan die woord kennis. En dit meer kennis ek het, is ek wys. Is dit wysheid? Of ons beskou mense wat baie ver in die lewe al gevorder is as mense wat wys is. Nie noodwendig net mense wat nou al grys haar het, want ek het al grys haar en ek dink ek is al van die sien. Maar ons koppel dit aan mense met geleerdheid, mense met geld, mense wat baie praat. As jy opkom en hy praat so baie, praat oor 'n ding, dan dink ons, Jesus, hy moet nog ons iets hê. Maar weet julle wat, die wysste mense wat ek al ontmoet het, is juist die mense wat stilste is, wat een kat in hoekie sit en net mense observeer. Maar dis net 'n voetnote. Nou gaan ons so ver om wysheid te kry, dat ons selfs motiveerend sprekers kry, om ons te motiveer, hoe om die lewe te hanteer. Dat dink ons, as hierdie ou kom, en onthou baie keer hierdie ouens, en ek skiet hulle nie af nie, want daar word ek ook eendag een, ek weet nie. Maar die ou kom met 'n niche, jy weet wat is die niche? Hy kom met 'n spesifieke doel, en hy het hom ingeswat in hierdie doel, en hy kom vertel sy story, en ek dink ons, hierdie ou het die antwoord. Hierdie ou het die antwoord. Is dit wysheid? Of baie keer kom ons en sê ons wysheid is om te weet wat 'n tamatie is. 'n Tamatie is 'n vrug en nie om in 'n vrugteslaai te gebruik nie. Net so baie wat jy weet tamatie is 'n vrug, né? Jy kan dit nog aan Google. En Google is wys. Of ons sê baie keer wysheid is die kuns om goed te leef, om presies te weet waar watter pad ek moet stap om 'n suksesvolle en 'n vredevolle en 'n eerlike lewe te kan lei. Is dit nie wat ons dink baie keer wysheid is? Nou kom Spreuke, dieselfde Spreuke, en dan sê Spreuke 3 vers 6, dat ons God moet vertrou om ons paaie gelyk te maak. Maar hier kom nou 'n ding. In die week, miskien het julle van gelees,
Het iemand op Facebook op die Bakkerveldblad, julle wat nou aan die Bakkerveldblad kyk, geskryf dat die persoon is 'n dame, neem ek aan, wat getroud is en dat sy moeilikheid het om die lewe te hanteer. Dit gaan swaar met hulle finansieel en dinge het verkeerd gegaan. En hoe sy God vertrou want dinge nie lekker uitwerk. Toch is het een pad wat sy stel. Sy vertrou God, ons het nou net gesing. Heere, ek vertrou. Maar alle dinge werk nie reg in ons baie. Daar kom siektes in ons baie, daar kom finansiële probleme in ons baie, daar kom dinge wat ons moet besluit, en dan besluit ons en ons neem baie verkeerde besluite en dinge werk nie lekker uit nie. Het ons die wysheid. Want as ons wysheid het, dan sal ons moet sien as daar probleme op ons pad kom. As ons die tekens kan sien van siektes wat ons pad kom. Draak ek nou iets aan wat jy nie van het nie. Want hoekom sien ons het nie? Hoekom kan ons het nie hanteer soos wat ons moet hanteer nie? Want ons het dan wysheid. Of so dink ons. Wat is wysheid? Wat is dit dan wat God dan sê, wat is die begin van wysheid in ons lewens? Dat ons werkelijk waar kan sê, ons het te doen met wysheid, ons besit wysheid. Is juist om die pad te kies, wat die regte pad is, wat ons lei na wysheid. Dis ook om my boodskap is die begin van wysheid. En ons gaan nog na ander gedeeltes ook kyk van wysheid, maar die begin van wysheid, om werkelijk waar by die bron van wysheid in jou lewe uit te kom, is nie die hoeveelheid kennis wat jy het nie, dis nie die hoeveelheid mag wat jy het nie, dis nie dit wat jy kan doen wat jou wys maak nie, maar as een ding, is om alles oor te laat aan God, dat hy jou baie kan doen. Maar wat beteken dit? Want tog steeds, laat ek alles oor aan God, maar dinge werk nog steeds nie uit nie, is ek nie wys nie. Waarom is ons die punt rondom wysheid? Waarom is ons die punt dat dinge, dat ons lekker kan verstaan waar oor alles gaan? Want hier is nog een probleem. God het nooit beloof dat dit alles net goed sal gaan met jou. Waar is die wysheid? Hy sê dan, laat alles aan God oor en hy sal jou paaie gelyk. Maar ek laat dan alles aan God oor, ek vertrou in hom, ek doen dinge. Kom maar, kom ons wees julle. Maar dinge gaan nie reg uit nie. Is ons dan onwys? Hy sê dan ons moet dit doen. Waar mis ons die punt? Die ding is, die kruis is die pad na wysheid toe. As ons dit kan verstaan en kan implementeer in ons lewens en toelaat dat dit werklik waar in ons kan, soos wat ek laas week gesê het by die simbole waar ons mee afgesluit het, en jy kan het gerus op YouTube gaan kyk, is ons kan nie mens wees van die kruis, as ons nie eens bereid is om die kruis te wil draai. So die wysheid wat ons moet kom, is die pad wat ons moet stap, en die pad wat ons moet stap is die kruis pad. Wat beteken die kruis? Dit beteken, baie eenvoudig, Paulus kom, en dan kom hy in die Korintiese kerk, en dan sê hy, weet julle, julle dink julle het dit, maar eintlik het julle dit nie. Want wat julle kort kom, sê hy ons in 1 Korintiërs 1 vers 21, dit was die bedoeling van God, sê hy na het skryver aan hulle, in sy wysheid, dat die wêreld nie deur geleerdheid tot kennis van God sou kom nie. Daarom het God in sy goedheid besluit om deur die prediking wat vir die wêreld onsin is, die te red wat glo. Wat is die begin van wysheid? Jesus is die wysheid wat God aan ons
kom demonstreer. So as jy wil by die beginpunt van wysheid wil kom, so dat dinge in jou lewe kan dat jy dit kan verstaan, dat jy dit kan verklaar, moet jy begin by Jesus uit te kom. Wat hy sê, vir die Jood, was hierdie story van die kruis nie een ding wat vir hulle sin gemaak het, en dis hoekom hulle nog steeds nie Christus wil aanvaar as die Messias nie. Want in Deuteronomium kom die Bybel en hy sê, hy wat aan die kruis hang, is vervloek. So vir die Jood maak het nie sin nie. Want hoe kan hierdie Messias, wat sê hy is Messias aan die kruis hang, en dan sê hy is Messias, dis nie wysheid van hulle. Vir die Griek, want wie Paulus skryf in Korintiërs, maak hier ding nie sin nie, want vir die Grieke, was hierdie filosofiese gesprek en die ding waar ook wysheid van. En dit is ons kan dink aan Sokrates en Aristoteles, wat al hierdie mooi goed, wat ons selfs nou nog gebruik, ook selfs dinge aanhaal, het hierdie ons aangehaal, want hierdie eenvoudige ding van die kruis maak nie van die sin nie, dis te eenvoudig. Sê Paulus, as jy werkelijk waar by die bom punt van wysheid in jou lewe, so dat die lewe, want dan gaan al werk dinge nie vir jou reg uit nie. Al is die paaie hoekom. Want wat is dit, wat, kom ons gaan terug. Wat is dit wat God gelyk maak? Die paaie dan het goed gesal gaan met jou? Dis wat ons dink. Nee. Die pad wat hy gelyk maak is die pad na hom toe. Dis hoekom Jesus gesê, ek is die weg en die waarheid. Almal wat na die Vader toe wil gaan, moet hier my kom. Is die bom, is die ultimate standpunt van wysheid, wat God op hierdie aarde kom loslaat. Niks meer nie, niks minder. So as jy werkelijk by wil kom, so wat beteken dit? Die enigste pad dan, hoekom hy dit aan paaie noem, is om het vir almal is. Die enigste pad wat hy wil gelyk maak, is die pad na hom toe. Nie dat jy Ferrari woord kan gery nie. Nie dat jy aan pad en kloof kan gaan bly nie. Dis bysake. Dis hoekom hy sê, soek eers die koninkryk van God. En as daai dinge vir jou bedoel is, sal dit vir jou bygevoeg word. Maar soek eers die koninkryk van God. Soek eers dit wat saak maak. As jy by die wysheid kom, en dit is ook om Salomo so reg gebid het, en gesê het, Heer, ek soek dit van wat u vir my wil gee, nie die ander goed. En dit het God se hart gebid. En dit is wat na God se hart toe gaan wysheid, is die ultimate is om te sê, Heer, niks op hierdie aarde maak saak behalwe u. Ons sing het, ons leef het, ons projek het, ons maar leef ons. 'N wyse man, volgens die Bybel, is een wat sal leef volgens dit wat God vir hom bedoel het. Nie volgens dit wat jy wil hê dat jy 'n saak maak in jou lewe nie. Maar volgens dit wat hy vir jou geroep het na. En dit is om te leef volgens die evangelie. Dis hoekom Paulus kom en hy sê, vir my maak niks saak behalwe dit wat die evangelie aan ons doen. En dis te leef. Laat al jou paaie aan die Here. Dis wat bysind is. So is bysind kompleks? Nee, dit is nie. As jy weet waar jy begin kom. Is bysind so diep? Nee, dit is nie. As jy weet waar jy vandaan kom. Is bysind so groot? Dat jy het nie sal kan vind nie, nee, as jy by die rechte bron uitkom. Maar as dit, is wysheid so diep en groot en, ja, as dit nie begin by hierdie een punt, Jesus Christus,
dan sal jy dit nooit ooit in jou lewe kry. Dan sal jy altyd soekend wees daarna en dit nooit ooit sal verstaan nie, want wysheid in die regte vorm moet begin by God. So hier is jy begin. As jy werklik waar 'n wyse persoon wil wees, bekom dit nie deur die titels wat jy dra nie. Kom dit nie deur dit wat jy bereik het nie. Kom dit nie deur die groot paad wat jy paad nie. Kom dit nie oor al die kennis wat jy opdoen. Maar op een plek waar jy dit so wyse sal kry is om te begin by Jesus Christus in jou lewe. En werklik waar saak te doen. Dit is my story van vandag. Mag jy werklik waar, en dit beteken nie, wysheid is nie dat jy vir 20 en 30 jaar in die kerk sit, en dink jy gaan dit maak nie. Nee. Want jy het al hierdie ding van my gehoor. Om in 'n garage te gaan slaap, gaan nie maak dat jy 'n kar wil. So, beteken nie, as jy net kerk toe gaan en al hierdie rituele doen van die Christelike geloof, dat jy nou Christen is, nie. Jy moet by die evangelie, by die bond van Jesus Christus opkom, en het werkelijk waar deel maak van jou leven, en werkelijk waar dit leef. Die probleem met ons Christendom vandag is, ons praat het, hoor nou mooi, ek dis ook om ek begin het om te sê, ek het my start geleer, al wat te veel praat, is dit nie? Ons praat het, en ons praat het uit, en ons praat het baie, maar ons leef het nie. En Jesus het gesê, as jy 'n boom wil ken, wie hy wat hy is, ken jy hom aan sy vrugte. So laat ons as kinders van God, as Jesus Christus werklik waar die boompunt van jou wysheid is, leef dit so dat die mense die vrugte by jou kan leef. Dan is jy werklik waar. Jy, baie dankie vir hierdie korte, krachtige boodskap. Ons wat dink, ons weet alles. Ons wat die tegnologie besit om alle kennis in te samel. Ons wat toegang het tot alle bewoording wat saak maak. Kom hier eenvoudige boodskap wat sê, as ons nie ingeskakel is by Jesus Christus nie, het ons nie wysheid nie. As ons nie in die pad van die kruis stap nie, is ons nie wyse mense. Wil ek vir elkeen bid jy, dat ons werklik waar, die mense van die kruis sal wees, die mense wat die pad sal stap, om deur Jesus Christus na die Vader toe te gaan, so dat ons werklik waar, konek kan wees aan God, so dat ons die lewe kan verstaan, want ons kan nie die lewe en dit wat in gebeur kan verstaan, as ons nie geconnect is met God. Daarom bid ek vir elkeen, dat ons in die pad sal staan, en wys sal wees. En ek dank jy daarvoor.